In hierdie ou lewe is daar twee soorte mense. Die een kyk na 'n droë boom en sien niks. Die ander een sien 'n boom en kyk na die potensiaal van daardie boom. Dit is 'n spesiale tipe mens wat verby die nou kan kyk en 'n toekoms kan sien. Dit is 'n uitsonderlike mens wat poog om daardie toekoms 'n realiteit te maak. Agter die lykswa loop 'n perd, opgesaal, maar sonder 'n ruiter. Die reuk van lente hang in die lug. Die wind waai so sterk dat die vlae styf wapper. Dit is 'n seisoen van groei, 'n seisoen van hoop wat ingelei word. Baie mense kyk na die perd en 'n traan van hartseer loop oor hulle wang oor die verlies aan die ruiter. Dan is daar die mense wat kyk na die perd en die potensiaal sien wat die ruiter gelos het. En 'n traan loop oor hulle wang omdat hulle verstaan wat die ruiter reg gekry het. Om die perd te kon tem, om te leer onder die man, saboom steek, wedersydse vertroue te kweek en om elke dag te versorg, want die band tussen ruiter en perd is iets besonders. Paul Creer het in sy lewe 'n perd opgesaal met liefde en visie. Paul kon 'n toekoms sien waar ons volk weer veilig sou wees. Paul het hierdie perd opgesaal, hom kos gegee, afgerig, om daardie toekoms mee in te ry. Van 'n ware volksman, 'n vriend, 'n voorbeeld, 'n leier.
Vandag loop daar 'n perd sonder 'n ruiter. Alleen om ons te herinner aan 'n man wat baie keer alleen moes loop. Vandag rou ons volk oor een van haar kinders. Gaan hierdie perd alleen gelaat word daar in die groot kamp waar ons van hom gaan vergeet en hy self moet regkom in die veld? Of sien hierdie volk ook die potensiaal raak om hierdie perd verder af te rig, in te span en te versorg en selfs meer perde afrig en inspan? Die vraag is, wie is die volgende ruiter om hierdie perd te klim? Gaan ons as volk die visie van 'n man wat voor sy tyd was opneem en hierdie perd wat reeds opgesaal is, in die lieste skop, vorentoe stormend, die toekoms in wat sy afgestorwe ruiter wel gesien het? Laat ons dan vandag skouer teen skouer treur oor 'n broer wat ons begrawe, maar laat ons hom môre eer deur sy visie te laat voortleef in ons. Laat ons dan vandag hande vat en mekaar in die oë kyk en ons verbind tot 'n eie toekoms, want dit is die visie wat Paul gehad het. In sy lewe het Paul mense by mekaar gebring. Vandag selfs in sy afwesigheid bring hy ons by mekaar. Kom ons staan saam en gebruik hierdie gebeurtenis, Paul se afsterwe, as die katalisator om nader aan mekaar te staan, doelgerig na vrede te strewe. Aan Chantel en die kinders, mag ons Vader julle vertroos in die tyd en mag ons as volk julle trots maak deur Paul se visie in ons harte te laat brand. Rus en vrede, Paul. Binnekort sal die lente aanbreek in ons volk en ons sal jou altyd onthou vir jou vermoë om verby die droë boom die bloeisels raak te sien in ons volk.
Langs die bakkie lê 'n wit skulpad op, en ander kan die draad nog een, wat dit nie kon maak nie. Een kant, agter 'n granaatbos, staan 'n maar steenbok op, hy hardloop nie meer weg nie, hy staar voor hom uit, en dan draai hy sy kop na my kant toe, so asof hy wil vra, het jy dalk ons skepper gesien nie, hy was lanklaas hier, het hy ons dalk vergeet. Ek wonder wat het is, wat die boer laat aanhou, en uithou, en vastbuit, en opstaan en aangaan. Ek denk aan die foto van Lizzie van Sail op haar beekie in die concentratiekamp en aan Theresa May op Robben Eiland. My gedagte swerf tussen die ruïnes van my eens trotse volk. En ek wonder wat het is wat die volk laat aanhou en uithou en vastbuit, opstaan en aangaan. My gemoed is vol en ek kan nie help nie. Voor ek kan keer, loop daar 'n traan oor my linkerwang. Dit meng met die kraalstof op my gesig en het loop weg en my deur mekaar boerebaard. 7:00 vir oggend het 'n ma en 2 klein seentjies 'n pa verloor. Ek het 'n mentor en 'n boesemvriend verloor. My volk het 'n leier en 'n kryger verloor. Paul Kreer. En ek wonder. Die skrif leer ons dat om te glo is om te hoop op die dinge wat ons nie kan sien nie. Ons as boere hoop saam in hy steenbok op groen veld en vars reenwater, al kan ons dit nie sien nie. My volk hoop om weer vanuit hierdie de klerk as uit op te staan, al kan baie dit nie sien gebeur nie. Die huilende ma met klein seentjies hoop om vertroost te word en te weet dat alles alright sal wees. Dit maak van ons gelowige mense, maar gelowige mense mag ook twyfel. Solank ons twyfel, ons nie tot wanhoop droom nie. Ek maak my wang droog, en ek tel my kop op. Nie droogte, of Ramaphosa, of my, of die dood gaan my oorwin nie, want my, Jesus Christus, het al hierdie ellende reeds oorwin. Die klip voor die graf is weggerol, sodat die oorwinnaar kon uitgaan en ons in sy oorwinning kon deel. En skielik onthou ek, wat laat 'n boer, en 'n volk, en 'n ma, aanhou, en uithou, en vasbyt en opstaan, en aangaan. Wees sterk my volk, dit sal weer beter gaan. Groete ou vriend,
Tian. Sy hare, geloof deur jare, en hoop vir nuwe begin. Van Tuka tot nou is sy hier, gevestig in sy moedertaal, vir ewig en altyd, deur moeilike tye, staan hy vas vir nuwe begin. Hy staan op vir 'n nuwe begin, 'n tyd wat als niet maak, met kultuur van sy eie, gegrond in sy gene, en 'n hoop vir 'n nuwe begin. Hy vra vir 'n nuwe begin, gevestig in sy vaderland, op sy knieën met hande vol sand. Hy kyk op na die hemel, waar sy hulp van kom. Hy vra vir nuwe begin. Hy staan op vir 'n nuwe begin, 'n tyd wat als niet maak, met kultuur van sy eie, gegrond in sy gene, en 'n hoop vir 'n nuwe begin. Hy vra vir 'n nuwe begin. Sy gene en 'n hoop vir 'n nuwe begin.
vir 'n nuwe begin. Ons vra vir 'n nuwe begin.